Daar is nou al 4 kabinetslede wat tereg staan op klagtes van korrupsie sedert die vorming van die regering van nasionale eenheid. In hierdie video sal ons na al 4 kyk en wat hulle gedoen het, maar ek moet eers noem dat alhoewel dit regtig sleg lyk, is dit eintlik baie positief vir ons land. Ek glo dat as jy gaan krap, gaan jy korrupsie by elke enkele lid van die ANC kry sedert 1994 en dit het al 'n regeerstyl en 'n leefstyl vir die kaders geword. Die feit dat daar nou 'n oorsig van verskeie ander partye binne die RNE is, beteken dat hierdie sake nie meer in die duister gehou word nie en ontbloot word. Die vraag is egter, nou dat hierdie korrupte gevalle al hoe meer ontbloot word, wanneer gaan die streep getrek word en hierdie individue uit magsposisies uit verwyder word? Dit het ons nou nog nie gesien gebeur nie. Die DA, tesame met ander minder korrupte vennote binne die RNE, het die mag om dit te doen. En ek sal later in die video in meer diepte bespreek hoe hulle dit kan doen binne die raamwerk van ons land se regeringsstruktuur. Hopelik sal hulle luister en die voorgestelde stappe begin volg. Goeiemôre liewe vriende, dit is Willem Petser en dit is nou die 23ste Januarie. Volg of subscribe tot ons kanaal. Ons doen elke oggend 7 ure uitsending op die verskeie platforms waar u die video's sien. U kan ook op ons WhatsApp ingelig word oor die werk wat ons doen deur net u naam en van te stuur na die Willem Petser groep se nommer soos wat dit tans op die skerm verskyn. Die feit dat ek in die laaste week so ewig kritiek op die DA gelewer het, is nie uit 'n suur of anti-DA sentiment per se nie, maar eerder omdat hulle nie die mag wat hulle het gebruik om na hul stemmers se belange om te sien nie. Soos gesien toe die DA-minister van onderwys sonder enige weerstand die Bela-wetgewing onderteken het. In die geval van die korrupsie wat nou so ontbloot word, en dit is 'n baie goeie ding, sou mense verwag dat daar 'n wetsontwerp of ten minste 'n ooreenkoms van die DA se kant af voorgestel word wat stipuleer dat geen individu wat van korrupsie aangekla word mag dien op die kabinet of enige ander uitvoerende komitee tot hul in die hof vrygespreek word nie. Binne die raamwerk van die RNE het die DA die bedingingsmag om sulke stiperings deurgevoer te kry. Ons kan maar net wag en kyk of dit gebeur. Aan die einde van die video sal ek die proses in meer detail verduidelik, maar kom ons kyk nou eers na wie beskuldig word en waarvan. Die volgende persone word aangekla: adjunk-president Paul Mashatile, minister in die presidentskap Khumbudzo Ntshavheni, minister van menslike nedersettings Thembi Semilani en minister van minerale en hulpbronne Gwedi Mantashe. Die jongste beskuldigde is natuurlik Ntshavheni, wat in die week nog aangekla is toe die nuus breek dat sy in 2009 haarself na bewering skuldig gemaak het aan bedrog en korrupsie in 'n R2.5 miljoen munisipale tendersaak. Op daardie stadium was Ntshavheni die munisipale bestuurder van die Phalaborwa munisipaliteit. Die Hawks het reeds die dossier teen haar voltooi en die saak is by die NVG vir vervolging. Die vraag hieroor ontstaan egter of dit werklik 16 jaar gevat het om die saak te ondersoek en of die polisie net nou skielik hulle werk doen as gevolg van die druk van parlementêre oorsig. Omdat korrupsiesake soos hierdie redelik voor die hand liggend is, daar is betaal vir werk en die werk is nie gedoen nie, of daar is heeltemal te veel betaal vir die werk wat sou gedoen geword het. En al hierdie dinge is publieke kennis wat enige iemand kan sien. Die tenderproses is natuurlik deursigtig. Dit maak dit mees waarskynlik die tweede opsie. Hier moet ek natuurlik 'n pluimpie vir Ian Cameron, wat die leier van die parlementêre oorsigkomitee oor die polisie is, gee. Dit blyk dat sy oorsigkomitee genoeg druk toegepas het dat die polisie sommige van hulle take begin verrig het. 'n Ouer saak wat ook baie vrae laat ontstaan vandag is die van Semilani. Haar betrokkenheid by die grootskaalse bedrog in die VBS-saga is al vir 'n geruime tyd terug oopgevlek. Op hierdie tydstip was sy nog minister van Justisie. Hoe ironies. En die DA het geweldige geraas gemaak en druk toegepas om haar uit haar rol te laat verwyder. Ramaphosa moes ook onder die druk en hy het haar verwyder, maar hy het haar dadelik weer aangestel, die keer as minister van menslike nedersettings. 'n ander ministerie met groot geleenthede vir selfverryking uit korrupte besigheid. Miljarde word jaarliks geoormerk in hierdie ministerie om RDP-huise te bou en daar kon seker al genoeg huise vir die hele Suid-Afrika gebou gewees het met al die geld wat hieraan spandeer is.
maar weggeraak het in hierdie webbe van onbevoegdheid en korrupsie. Wat mense laat wonder is waarom die skuif net aanvaar is en al die geraas wat die RNE vennote gemaak het skielik 'n stille dood gesterf het. Was dit werklik 'n wen vir hulle dat sy net na die hoof van 'n ander ministerie geskuif is? Of wat het veroorsaak dat die partye skielik ophou veg het vir die gewone belastingbetalers se belange? Die saak teen Simelane is allermins nie van klein skaal nie. Haar kantoor is geklopjag deur die Hawks met betrekking tot die 349 miljoen rand belegging wat die Pietersburg munisipaliteit in die FBS web gemaak het. 349 miljoen rand. Mashatile is weer as die sittende adjunkpresident op die radar omdat hy na bewering aan die ontvangkant van 2 luukse eiendomme ter waarde van 65 miljoen rand gestaan het, terwyl die bron van die fondse om die eiendomme te koop volgens nie net die Hawks nie, maar ook die openbare beskerming en die spesiale ondersoekeenheid uiters verdag. Hierdie ondersoek is nog aangaande. Verder impliseer die Zondo-kommissie verslag ook vir Gwedi Mantashe in die Bosasa korrupsiesaak. Mantashe het opgraderings op sy eiendomme ontvang van die oorlede Gavin Watson af, terwyl hy die magtigste posisie binne die ANC beklee het, sekretaris-generaal. Geen vervolging is nog teenoor hom ook gedoen nie. Behalwe vir die skuif van Simelane is daar geen aksie geneem deur die president teen enige van die ander 3 nie. Die president het die prerogatief om enige iemand in sy kabinet te verwyder of aan te stel. So al 4 kon lankal verwyder gewees het, maar die enigste werklike druk was teen Simelane en die druk het opgedroog die oomblik toe sy na 'n ander departement geruil is. Net soos met enige ander ou ANC-lid kom die ANC eerste vir Ramaphosa. Hy gaan sy makkers beskerm so lank as wat hy kan, tot een van die ander partye besluit om te begin genoeg druk toepas. Verder is Ntshavheni en Simelane beide nabye bondgenote van Ramaphosa binne sy faksie in die ANC en hy kan nie vir sy eie magsbasis bekostig om hulle politieke ondersteuning te verloor nie. Wat sê dit alles van die sogenaamde anti-korrupsie president? Niks. Sy eie klou aan mag is al wat saak maak. Aan die ander kant sou al 4 hierdie individue in enige vooruitstrewende land lank reeds uit hul eie bedank het, uit hul poste na die skandale tot die lig gekom het. Want in sulke lande sal 'n party wie se lede dit nie doen nie, nooit weer 'n verkiesing wen nie. Ongelukkig is Suid-Afrika nie so 'n land nie, en dit hang af van die ander partye om hulle te forceer. So wat is die oplossing dus vir hierdie land? Om dit ten volle te verstaan, moet u eers in ag neem waar die DA nou hulself bevind. Hulle is tans net soveel deel van die regering soos wat die ANC is. Voor die stigting van die RNE het die DA en die ander kleiner partye die keuse gehad of hulle wil deel word van 'n ANC-regering of nie. Indien hulle dit nie sou doen nie, soos hulle beloof het voor die verkiesing, sou die ANC gesukkel het om 'n regering te vorm. U sien, die wegbreekpartye van die ANC, die EFF en die MK, het juis weggebreek omdat hulle meer mag binne die ANC wou gehad het. Dit was nie vir ideologiese redes nie, hul ideologie is nog steeds presies dieselfde as die ANC sin. Cyril Ramaphosa sou nie kon bekostig om hulle terug te bring nie, want dit sou 'n magstryd veroorsaak het wat nie een party sou kon wen nie. Dan sou ons, soos wat ons nou in Spanje sien, vir maande sonder enige regering gesit het. Spanje het al vir 10 maande nie 'n regering nie, en dit het ironies genoeg wonders vir die Spaanse ekonomie, die ekonomiese groei en lewenskwaliteit verrig. Hierdie staan bekend as 'n sogenaamde hangparlement, en dit veroorsaak dat basies geen wette deurgedruk kan word of enige regeringsbesluite geneem kan word nie. Omdat besluite binne 'n regering in enige demokrasie vandag oorwegend sleg vir die land en sy mense is, het die afwesigheid van 'n regering homself as 'n positiewe verwikkeling bewys in Spanje. Ek self is ook in die kamp wat sou verkies het dat daar geen RNVE in Suid-Afrika gevorm word nie. Dit is egter nie die realiteit nie. Die realiteit is dat die RNE wel gevorm is. So kom ons kyk na die oplossings binne die huidige paradigma. Die negatiewe van die RNE is, voor die hand liggend, dat die DA en die res van die partye die ANC nou gehelp het om weer volle beheer oor die land en regering te hê. En die koalisie funksioneer tans as 'n gewone ANC-regering wat net 'n paar setels het wat gevul moes word deur ander partye om vir die ANC 'n meerderheid te gee.
Die positiewe van die RNE sien ons reeds tot 'n mate raak. Daardie setels wat die ANC gekort het, is nou gevul deur aansienlik meer bevoegde en minder skelm mense. En hulle is die rede dat al hierdie korrupsie wat ons bespreek het, so ontbloot word. Weereens, dankie aan Ian Cameron. Die ander positiewe moontlike uitkomste van die RNE het ons tot dusver nog nie gesien gebeur nie. Dit is die bedingingsmag wat die DA's tesame met die kleiner partye wel het om sake soos hierdie te stop. U sien, in die eerste plek het die ANC hierdie stemme nodig om enige wette te promulgeer, soos byvoorbeeld met Bella, en in die tweede plek het die ANC hierdie koalisie nodig om nog in beheer van die regering te bly. Dit gee vir die DA en ander partye die mag om ultimatums te stel om letterlik die regering te ontbind. Hulle kan byvoorbeeld sê dat as daar nie 'n wetsontwerp ingestel word wat enige persoon wat van korrupsie aangekla word verhoed om in topstrukture te dien nie, hulle die regering eenvoudig sal ontbind. Die hele groot belofte van die RNE was juis dat dit 'n anti-korrupsie regering sou wees. So, as korruptes of beweerde korruptes nog in die topposisie sit, verslaan dit mos die hele doel van die RNE. Wat beteken die RNE dan? Ons het vrede gemaak met die feit dat die RNE net nog 'n ANC-regering is. Maar kan dit minstens net 'n minder korrupte en meer bevoegde ANC-regering wees? Dit hang nou alles van die DA en die ander koalisievennote af. Volg ons kanaal en kom loer in elke oggend om 7 uur, sluit aan by ons WhatsApp groep om al ons werk te ontvang, naam en van na die nommer op die skerm. Totsiens en God seën u elkeen.